Hier is ons nou. Ons gaan nou probeer om 'n podcast te create. Welkom by ek weet nie. Kom ons moet seker die naam van die podcast sê. Wat het ons gesê? Is dit Moerse Average? Ja, die Moerse Average podcast of potgooi. Potgooi of opgooi. Moerse Average opgooi, potgooi, want dis wat die wêreld. Ek lees vandag hulle sê daar's nou al iets soos 500,000 podcasts op iTunes. So ek voel ons vul nogal 'n gap hierso. Don't call this an art project. This is science. This is progress. And don't pretend these are heartfelt words. We are children of the but disturbed by the sight of our scar. Now we can't reach scaffolds, retrace the scarring, resting somewhere on the line between my house, your heart, into your home. Ek dink jy het meer gaan oplees oor podcasts as ek. Die feit dat ons een maak is actually amazing. In die sin Ja, van dis rarig. dat ons met so min effort iets kan maak. Ek dink jy het min effort gedoen. Ek het actually probeer uitfigure hoe dit werk. Maar ek bedoel, dit is 500,000 ander mense het dit ook al uitgefigure. So jy's deel van 'n redelike groot klub. Ek Ja, is deel dis nie baie eksklusief nie. Ek dink ek's ook deel van 'n baie klein klub, mense wat op podcast begin sonder om enigiets te doen behalwe om op te pitch. Ja, dis maar hoe meeste goed is dit nie? Ek weet nie, dit voel soos my troudag. Ek het maar net al aangekom, die res het gedoen. Yes, hè. Dink jy nog gaan actually iemand na Willem Welsyn. Maar ek hou van Willem Welsyn se podcast. Ek kry baie insig oor die musiekindustrie. Wat is die industrie in Afrikaans? Ons gaan maar staan met meng hierso, hè. Die industrie is 'n Afrikaanse woord. Maar dis ook 'n Engelse woord. Ek het dit in Engels gesê. Ja. Okay. So die is actually die Moerse average podcast. Dink jy dit voorspel? So dis daai deel is Engels en podcast is Engels. En average is Engels en Moerse is die enigste Afrikaanse woord. Ja, Moerse. So mense gaan dit lees as die Moerse average podcast, maar dis eintlik soos die average podcast. Ja, dis cool. Ek like dit. Ons voorspel die dood van hierdie podcast voor dit begin het. Of onsself. Wel, dit hoef ons nie te voorspel nie, dit gaan gebeur. Ja, dis seker maar nie een van ons kan. Raak nou 'n depra podcast. Nee. Hoorie so ja, vir die een persoon wat dalk daar buite is wat luister. As jy my vrou is, sit af. As daar dalk nog 'n persoon is, ek en Nico is vriende of ons maak asof ons vriende is en ons het besluit om 'n podcast te doen. Ek is 'n praktiese man. Hier in die Limpopo werk ek by 'n NGO op die grond. Nico is 'n akademiese man. Hy sit in Japan. Ons is besig om actually oor die oseaan hierdie te record. Interkontinentaal. Heerlikheid. Dis die tipe woorde wat ek gereeld op hierdie podcast wil hoor. Maar in elk geval So Nico gaan vir my komplekse goed verduidelik. Hy het actually 'n ander podcast ook. Wil jy bietjie vir die een luisteraar daarvan vertel? Ja, sodat ons downloads kan verdubbel. Na 2 toe. Ja, my ander podcast se naam is Undisciplined of Undisciplined Podcast. Dis maar basies ek wat onderhoude voer met mense in nie uitsluitlik die akademie nie, maar oor die algemeen akademie wat ek met hulle praat oor hulle werk en hulle navorsing en interessante idees wat vir my interessant is en ek dink vir ander mense ook en om dit bietjie probeer meer op 'n toeganklike vlak te doen sodat jy weet dit interessant kan wees vir enige iemand. Jy hoef nie 'n kenner te wees in 'n veld om dit te kan geniet nie. Ek dink weet so die laaste een wat ek gedoen het of ek nie die laaste een nie. Kyk, moet nou nie te eerlik met die luisteraars wees nie. Jy het al 'n paar gedoen.
Kyk, ek het al baie gedoen en eintlik is dit Moerse populêr. Dit het 3 luisteraars al. 3 luisteraars al. En ja, so dit was byvoorbeeld met 'n professor wat 'n professor in filosofie van wetenskap is en soos wat hy in spesifiek op teorie van evolusie en ons gepraat het oor soos byvoorbeeld wat is die algemene verstaan wat mense van evolusie het en hoe dit regtig werk en so aan en ek is self nie soos 'n kenner op daai goed nie, so my vraag dink ek is ek dink die vlak waarop die gesprek gebeur is interessant vir enige iemand of toeganklik vir enige iemand wat belangstelling het om meer uit te vind oor dit, of hulle nou agtergrond aan het of nie. Ja, ek het dit gedig. Ek het dit is daar's obviously 'n bietjie akademiese jargon en goed en jy kan hoor dat julle twee van daai wêreld afkom so goed vloei baie vinniger. Maar ja, daar was baie interessante topics wat julle oor gepraat het wat ek dink vir die average ou soos ek baie werd sou wees. So ek sal dit nogal dink as ons met hierdie podcast Ek like hoe jy dink jy's average. Ek's Moerse average. Ja, nee. Ek weet nou nie of jy gaan sê ek het net so half in my kop gedink jy gaan sê ek's beter as average, maar nou besef ek jy eintlik bedoel ek's kakker as average. Nee, die mooi ding is toe ek dit sê, toe weet ek dit kan enige kant toe swing, toe dink ek gaan dit net in die lug los om te kyk waar dit gaan. Dis is as jy vir jou kind sê ek dink ek's lief vir jou. Okay. Dit kan regtig nog enige kant toe gaan. Het jy daarvan kan jy nee, my pa het nie regtig met my gepraat nie, maar jy ook mense wat hierna luister kan graag asseblief gaan oor na MJ se parenting en vaderskap podcast. Waar hy advies gee oor hoe om seker te maak dat jou kind skuld aan sielkundiges gaan bymekaar maak in hulle 20s en 30s as gevolg van jou as ouer. Van jou, ja. Ja. Wel, dit is hoe ekonomie werk, jy weet ek bedoel. It's kind of paid forward. Jy weet die industrie moet pasiënte hê. Jy het ook soos aandele in soos big pharma, soos hulle prys ek voorskryf. Ja, vir in geval my vrou nog steeds luister, ek's baie lief vir my kind en ek sal nooit dit doen. Ja, vrou luister lankal nie meer nie, indien sy ooit het. Na my. So, ja. Hierdie podcast gaan meestal lag wees, dink ek. Okay, cool, waaroor wil jy praat? Cricket? Nee, ek dink ons moet oor elke week of elke episode dalk praat oor goed wat in die nuus is. Cricket is nie in die nuus nie want die Proteas verloor. So ons het as 'n land hulle redelik verwyd en daar's 'n media blackout op die Proteas en op AB. Kyk, wat vir my jammer is ons het bedoel om hierdie soos 'n maand terug al te begin toe die nasionale verkiesing groot nuus was. Toe was daar baie om oor te praat en ek het lekker topics gehad wat ons kan bespreek. Nou gebeur daar basically niks nie. Wel, ons kan actually daaroor praat. Kom ons praat oor hoe dit uitgespeel het. Meeste mense weet die ANC het gewen. Ja, Moerse, ja, jy weet, plot twist ending. Ja, en die EFF, ek dink die EFF is interessant. Hulle het groei getoon wat goed is of verwag was. Maar hulle het minder gegroei, dink ek, as wat baie mense verwag het. Ek verseker minder as wat hulle verwag het. Gegroei, so 3% of hoeveel daar rond? Ja, ek kan nie actually onthou nie. Ek het nou net 'n stat gehoor dat hulle teen 2060 in power sal wees teen die current groei. So daai groei is eintlik maar baie klein, hè. Ja, okay, maar daar's mos nou nie 'n manier dit gaan konstant groei nie. Nee, ek probeer net sê dis al stat wat ek het in terme van die groei. Dit is maar minimale groei gewees. Dis baie groot groei in terme van 'n party soos hulle, maar dit is maar eintlik klein in die konteks. As jy vergelyk met die aantal soos media aandag wat hulle kry. Ja, daai was baie interessant. Het jy daai stat gesien van social media? Daar was soos ek moet nou dit mooi onthou, maar
hulle het by verre die meeste social media gebruik, die EFF. En hulle was die mees populairste op social media. Maar hulle stats, hulle voting het dit toe nou nie reflect nie. Want daar is so 'n bietjie van 'n relation tussen jou social media presence, dink ek, en jou voter base. Maar okay, aan die een kant wil ek nou sê, soos die ding is met social media, jou voter base in omtrent enige land, ek ken nie die getalle van Suid-Afrika nie, maar dit sal waarskynlik baie swaar leen op ouer mense, jy weet die grootste blok kiesers. En social media, nou wil ek aan die een kant sê, ja, dis is meer jong mense wat minder stem, maar aan die ander kant, as ek kyk na soos veral Facebook, dis basically net baby boomers wat nog uithang op Facebook en soos Moerse embarrassing goeders post basically en comments maak op goed. Ek dink nie jonger mense hang meer op Facebook uit. Ek weet nie waar op hulle uit, wat Instagram of wat account, maar ja, ek dink Instagram het 'n bietjie meer van 'n positiewe vibe. Twitter is vir my terrible. Like, ek gaan soos 'n week sal ek besluit om bietjie te tweet en goed. En ek voel so moerig vir die wêreld na daai week, want yes, dis 'n toxic plek. Ek voel vuil, ja. Die mense sê lelike goed op daai platform. En dan Facebook, soos jy sê, is boring. Dis maar net ja, dis net soos mense in hulle 50s wat so reconnect met iemand wat saam met hulle op hoërskool was en albei is al deur 'n egskeiding, so nou dan los hy oom sulke weird comments op haar foto's soos Susan 30 jaar later en jy lyk nog so goed. Hoe gaan dit nog? jy lyk fantasties. Ek kuier bietjie. Dan sit soms soos op 'n foto wat sy soos 3 jaar terug gepost het en dan skryf ek oom, ja, jy lyk nog goed. Ek kuier bietjie saam met die kinders hier in Vaanhuiskraans. Groete. Ek en Alet is by TO Strand. So ja, Facebook suck. Dis rarig embarrassing vir my om op te gaan. Ja, ek moet sê ek hou van die deel waar ek my lewe kan update op 'n platform, want dit is, ek haat small talk waar jy met mense moet praat en jy moet die eerste halfuur van die gesprek dan is 'n podcast perfek vir ons. Sê weer? As jy haat om te praat, dan dink ek die podcast kan amazing wees. Ek sê ek haat dit om daai eerste 20 minute te spandeer om op te catch. Like, hey, ja, ek is getroud, ek het 'n kind gehad, ek het nou soontoe getrek. Daai is annoying. Op Facebook is mense is actually soos opgecatch. Hi, ek sien jy was bietjie oorsee gewees. Weet jy wat, Willem? Dit was fantasties gewees. Ja, nice. ek kan sien hoekom dit moeite werd is om vir Mark Zuckerberg al jou persoonlike data te gee, sodat jy 7 minute se ongemaklike small talk kan vermy. Ja, ek dink mense is baie erg oor hulle persoonlike data. Regtig, wat wil hulle van my hê? Ek's Moerse average. Ja, jy's 'n oop boek. Ja, ek is redelike oop boek. Maak my net kontak en vra, ek sal hom alles sê. Dit sal so 7 minute vat. Ja, dis nie verskriklik baie goed nie. Weet ek nie baie om te steel nie. My persoonlike data was al seker 20 keer gesteel, maar elke keer as hulle dit kry, is hulle soos, hierdie is 'n waste. Dan kry jy dit so blok verder neergegooi in 'n veldjie. Soos wanneer iemand jou beursie steel en daar's niks geld in en hulle gooi die hele beursie net neer. Okay, dankie dat jy my grappie verduidelik het, maar dankie dat jy my op 'n publieke forum spot. Reneer. Is reneer die regte woord? Ja. Irineer. Dat ek in die publiek op jou irineer. Maar ja, mens kan seker metafories doen ek dit. Ek dink ons gaan hierdie podcast baie moet sny en bietjie edit. Maar in elk geval, kom ons gaan terug na daai gesprek oor die politiek. Ek dink nog iets wat gebeur het is dat die Vryheidsfront het baie gegroei en persentasie gewys, maar hulle is ook nog nêrens nie. Ek bedoel, daar's globally obviously
'n trend om meer regs te gaan. En ek dink baie mense het dalk gevoel in Suid-Afrika het dit nou gebeur met die Vryheidsfront. Maar wat hulle half nie in ag neem nie is, jy weet, om van een podcast luisteraar te gaan na 2, is 'n 50% groei, maar is nog steeds net 2 mense wat luister. Ja, en ek dink ook daai is analise dat, soos jy sê, eerstens, dis so min mense dat ek dink regtig nie jy kan praat van 'n right-wing resurgence in Suid-Afrika nie. Ek dink dis maar mense wat nog altyd daar was en wat vir 1 of 2 of 3 verkiesingscycles besluit het om agter die DA te consolidate. En nadat die DA dan nou in die laaste siklus kan jy sê, in die laaste paar jaar bietjie die bal gedrop het, nou gaan hulle maar net terug waar hulle in aangeval polities wou wees. So Ja, ek dink nie dat die politiek het verander nie, en ek dink nie daar's nuwe mense gewen nie. Ek dink is maar net eintlik ouens wat nie meer alles wil saam staan agter die DA, waar hulle in aangeval nog altyd ongemaklik miskien was nie. Ja, ek dink jy is 100% reg. Soos in die Wes-Kaap het die Vryheidsfront nie baie goed gedoen nie. Maar ek dink is omdat in die Wes-Kaap weet mense dat hulle stemme gaan in die DA in power hou. Weet soos like Ja, vote so for ek your dink byvoorbeeld in Gauteng of Limpopo Noordwes daai plekke. Ja, miskien in Gauteng kan nog die saak maak dat die DA kon wen. En ek dink Gautengers het so gestem miskien, baie. Ja, dis moeilik. Ek ken nie ek het daai goed gecheck toe die elections plaasgevind het, maar ek kan nie nou onthou presies wat die Gauteng stats was nie. Maar ek dink baie mense voel dat hulle wil iemand in die parlement hê wat vir hulle waardes staan. Hulle weet hulle party kan nie wen nie. Ek bedoel die Vryheidsfront daar's nooit ooit enigsins 'n kans dat daai party enigiets kan bereik nie. Hulle gaan maar En hulle net kan ook net soveel setels volmaak, want die Mulder en Groenewald families is ook net so groot. Ja, Jy weet dat almal daar is. Ek dink dan sê hulle, ons het nog setels gewen in die verkiesing, weet jy wat, ons het niemand om dit meer vol te maak nie. Al die tannies is nou in. Hulle sit om die etenstafel en hulle sê luister hier, ons het actually 'n kans om nog 'n setel vol te maak. Ek dink ons gaan 'n kind moet kry. Of hulle kry 'n setel, dan soos, weet jy wat, ons kan nie hierdie een nou volmaak nie. Maar Snotneus Mulder of Snotneus Groenewald, hy het pas ingeskryf vir sy LLB by Potch. So oor 4 jaar gaan hy klaar wees. Dan met die volgende verkiesing kan ons hom dan inkry. Ons wil net hy moet eers sy graad hê sodat hy iets het om op terug te val. Ja, want hulle almal wat in daai in die Vryheidsfront se parlement sit, of hulle seats volmaak. Hulle is nogal almal se doktersgrade en goed. Ja, hulle het en ook ja, dis ook hoeveel van daai verwoordse afspring kan hulle in die parlement kry voordat mense so 'n issue gaan hê met dit. Ja, dis En like wat nogal nice is, ek het so vir die voor, ekskuus, maar ek het soos nogal vir die voor, toe ons 'n maand terug hier wou rekord en ons het nie. Toe het ek nogal navorsing gedoen en nou het ek meeste van dit vergeet, maar ek het gedink soos al hierdie Vryheidsfront ouens het doktersgrade. En ek dink ek sal nogal 'n bietjie wil sien waar dit gaan. En ek het bietjie gesukkel om actually soos hulle doktersgrade in die hande te kry. Behalwe die een wat ek kon kry, maar nou het ek actually sy naam vergeet, maar dis daai klein seun van Verwoerd. O Jy ja. onthou wat sy naam is? Nee, maar hy nie soos die burgemeester van Oranje of bly hy nie in Oranje of iets nie? Miskien, ek weet nie van burgemeester, maar definitief hy bly daar. O nee, ek weet nie wat ek meng stories. Daar was 'n burgemeester wat nou aangekla is in Oranje vir iets. Maar dit was iets stupid. Die artikel was soos hy het steel geld of iets en hy het sy salaris verdubbel of something. Maar die funny ding is hy het sy salaris verdubbel na soos 25%, R25,000 'n maand. Ek is soos die burgemeester kry nie. Die vorige burgemeester het R13,000 gekry. Dis terrible. Die average salaris in Suid-Afrika
Dis obviously die stede wat dit nou Moerse skew, maar die average salaris dink ek is R20,000 'n maand. Is dit Dis gemiddeld in Suid-Afrika? Ja, ek was moer verbaas toe ek dit gesien het. Dalk het ek die artikel verkeerd gelees. Jy weet, ek kan in elk geval nie groot woorde lees nie. En daar was nie baie prentjies nie. Maar ek het dit gesien sien iewers. Hoorie my, ons kan nogal met hierdie feite wat ons so uit die duim uitsuig, lelike fake news podcast word. Ja, maar dit is nie 'n nuuspodcast nie. Dis 'n opinie podcast en dit is meestal slegte opinies. Ja, dis entertainment. Ek hoop dit is vir almal entertaining. Maar ja, ek wil nog iets vertel het van hierdie, dis nie Groeneval. Ek het nou vergeet wat sy naam is, maar hierdie Ek klein dink dit is seun van Groen. Verwoerd. Ja, ek kan hom voor my sien, het so half krullerige hare en 'n bril en Ja, presies. Toe ek kon actually sy doktersgraad proefskrif kry. o, rarig. Ja. Hy het dit in onderwys gedoen en dis To education. Ja, wag hiervoor. So basically, en hy het ook 'n artikel gepubliseer wat basies sy proefskrif opsom en ek het die artikel gelees. Soos basies waar dit gaan oor onderwyshervorming in Suid-Afrika en so aan, en dan soos een van sy main issues is hy sê ja, die probleem met meeste skoolkinders in Suid-Afrika, en hulle het nou klomp soos veldstudies en quizzes gedoen en goed, is dat die meeste kinders wil almal professionele loopbane hê na skool en hulle wil universiteit toe gaan, en hy sê en dit is soos net nie moontlik of wenslik in Suid-Afrika nie. Dis 'n onrealistiese verwagting. Ons kan nie 'n land net van dokters en ingenieurs hê nie. En soos een van sy voorstelle is aan die regering soos meer vakskole en soos sulke tipe instansies moet oopmaak om meer mense in soos handarbeid, vakarbeid te skill, sodat hulle meer sulke werk kan doen. Maar daai dis is soos die belaglikste idee nie. Ek bedoel, kyk, jy weet, Baie mense dink dit, maar my punt is, jou oupa was soos die minister van onderwys wat gesê het dat voordat hy apartheid soos gesolidified in die Suid-Afrikaanse wet het hy gesê ja, helfte of meer as helfte van die populasie in Suid-Afrika het nie goeie onderwys nodig nie, want hulle gaan nie professionele werk doen. Hulle werk is om arbeid, en dan skryf hy sy doktersgraad oor basically soos hoe korrek dit is. Nee, ek is nie 'n ekonoom nie. Miskien is hy reg, ek weet nie. Maar net soos die optics van dit. ja, basically wat hy sê is, okay, oupa het eintlik probeer sê. Ja, ek wonder of Ja, maar ja, kyk, ek het gedink. dit is weird, maar ek dink hy is reg in die sin van soos die hele Syrian thing nou waar Duitsland weet al die Syrians toelaat in Duitsland. 'n groot deel van dit is om skilled labor te kry. Want Duitsers wil nie meer die vakman tipe goed doen. Jy weet so, hulle het nie 'n workforce nie. Engeland is presies dieselfde, weet, dis hoekom die Pole daar is. Hulle doen die jobs wat die weet, so dis exactly dit. Ek dink dit is 'n probleem reg oor die wêreld en mense moet meer opgelei word in dit. En ek dink weet daar is verseker 'n bietjie van 'n stigma wat unfair is, weet soos plammer wees is byvoorbeeld nie so goeie job soos om 'n dokter te wees nie. Maar yes man, die plumbers byvoorbeeld maak flippend baie geld. Weet dit is 'n goeie loopbaan om in te gaan as jy dit reg doen. Ja. Weet so ek dink in daai aspek weet mense moenie probeer. Ek dink ook weet ek wat uit die visuele kommunikasie veld kom. Ek dink ook daar is 'n bietjie graphic design en sulke goed was ook bietjie geglamorise. Wat weet jy, dis nie ons het minder wedding photographers en wedding planners en sulke kak nodig. Ons het meer mense wat paaie kan regmaak nodig of weet ingenieurs om by Eskom te werk en weet ek sê soos ons kort minder glamorizing of certain jobs. Ja, kyk en dit sal ook help as die staat actually soos geld belê in massiewe wat nou mense infrastruktuurprojekte. Jy weet dan ek dink dit sal 'n goeie metode wees om werkskepping te doen. Maar dit Ja, lyk en dis nie ook- asof die
vreeslik geplaas oor infrastruktuur. Wat is die werkloosheidssyfer in Suid-Afrika? 26% of so iets. Ja, ten minste. Ek wonder of dit nie al oor 30 is nie. Limpopo is soos 40% amper, of as dit nie meer is nie. Ja, dis erg. Ek weet nie hoe mens kan jy dink aan okay, dis nou 'n baie common sense ding om te sê, maar kan jy dink aan soos as jy sê die neeweffekte of die simptome wat uitkom van 'n werkloosheidssyfer wat so hoog is. Jy weet die sosiale probleme wat daai ontstaan. Sommige okay, misdaad is 'n obvious een, maar ek dink ons baie meer. Ja, ek het 'n ander stat gehoor dat 60% van kinders in Suid-Afrika word nie met 'n ouer figuur groot nie. Ag, ekskuus, nie 'n ouer figuur nie, 'n pa figuur. Jou dogter is een van Dit is terrible. Ek is daarom daar. Ja, maar ek dink dit doen meer skade as goed. Maar die manier hoe hulle daai stat uitwerk, is met ouers of met paas wat ek dink hulle moet meer as 3 keer 'n week by die huis wees. So ek dink baie keer wat gebeur is die vaderfiguur, kom ons sê 'n musikant byvoorbeeld. Ek dink hy sal in terme van die stats sal hy sy dogter gesien dalk word as iemand wat nie met 'n vaderfiguur groot word nie. Maar dis obviously nie die waarheid nie. So ek dink die stat, weet hoe hulle daai census doen is dalk bietjie flawed. Maar wat dit wel is in terme van werk, weet baie mense moet weggaan. Weet ja, die classic voorbeelde is nou maar die myn en so aan. Weet en daar gaan werk en dan kom hulle weer terug na die families toe later. Of een keer 'n maand. So daai families word nie met 'n pa groot nie in teorie. Maar ek dink daai werkloosheidssyfer, weet die feit dat mense so ver moet travel om werk te kry. Dit flipping. Maar daai tipe goed was met intensie en aspres in die Suid-Afrikaanse ekonomie ingebou. Wat bedoel jy? Wat die feit dat hulle soos mense met die tuislande gegee het of wat? Hulle het aspres so gedoen. Dit was so gesocially engineer om so te werk. Dink jy so? Ons dink so, ja. Yes, dink jy hulle was so amazing geweest? Bedoel so ver vooruit kon dink. Ek weet nie hoe amazing jy dink hulle was nie. Ek bedoel nie amazing soos wat jy dit obviously opgeneem het nie. Ek bedoel dink jy hulle het so ver vooruit gedink en het so was hulle argitekte van so 'n goeie plan. Weet of goed is ook relatief, maar ek bedoel komplekse plan. Ja, ek weet nie hoe aspres hulle dit gedoen het of jy weet hoeveel so ding sulke nagevolge kon vooruitsien nie, maar hulle moes seker hulle moes minstens bewus gewees het dat dit kan gebeur of dit soos half. Ek dink dit dalk wat kon gebeur het omdat dit ook so 'n lang tydperk was. Is hulle het iets gedoen en dan is daar 'n effek daarvan en dan sê well, this was unexpected, maar kom ons gaan aan met dit of kom ons sit bietjie effort in om daai ding te promote of daai Ja, sure. Kyk, jy kan nie so al die nagevolge van iets wat jy doen voorspel nie, maar sodra dit as so goed is wat jy nie voorspel nie wat skielik opkom, dan kan jy besluit hoe jy reageer, gaan jy dit soos probeer stop of gaan jy dit net los? En jy kan goeie en slegte nagevolge vir jou agenda hê. So hulle het obviously maar ja, ek dink dit is verseker nie nodig vir ons om die luisteraar te herinner dat ons nie weet wat ons van praat nie. Ja, en alhoewel jy weet tegnies. Hulle weet klaar hoe amazing die nasionale party regering was. Ja, jong. Ja, jong. Ek dink ons eerste podcast gaan nie so goed soos wat ons gehoop het nie. Ons gaan dalk 'n tweede een moet doen. En 'n derde een. Ek dink ons moet hierdie een noem intro, don't listen. Moenie luister hierna nie. En dan as mense dit geluister het, dan sê ons vir hulle, ons het jou gewaarsku in die titel, jy het dit letterlik gesê, moenie hierna luister nie. En jy het gegaan en jy het hierna geluister. So is dit soos 'n tipe van 'n waarskuwing. Soos 'n reverse psychology ding. Ons neg mense daarin om na ons te luister. Dis actually soos net honesty.
En dan weet nou kom hulle by hierdie deel van die podcast en dan weet luisteraar, ons het jou gesê jy moenie luister nie en jy luister nog steeds. Ek bedoel, hoe lank is ons al aan die gang? Ons is al amper 40 minute. 40 minute aan die gang en jy luister nog steeds. Ek moet seker nie die luisteraar wat nou luister sleg sê nie, want hy is obviously 'n fan. Hy is obviously 'n fan om so lank uit te gehou het. Ek haat iemand wat na hierdie luister. Ek haat die feit dat ons op hierdie podcast is. Ja. Kyk. Ons reverse psychology onsself nou. Gepraat van 'n klomp idiots wat 'n halfgebakte konsep met ywer aanpak. Ek wou ook nog gepraat het oor die kapitalistiese party van Suid-Afrika. Oh, don't get me started. Yes, daai party. Eerstens die naam is vir my awesome, die wat ZA CP. Hulle kon dit nie vir 'n kapitalistiese party kon hulle nie 'n naam kies wat nader en meer confusing kon wees aan die Suid-Afrikaanse kommunistiese party nie. Ja. En dan tweedens die feit dat hulle self die Suid-Afrikaanse soos die capitalist party nou. So dit is soos hulle flag, dis die vlag wat hulle waai is, kapitalisme, wat ek nogal gedink het soos wow, in vandag se samelewing in Suid-Afrika, dis nogal soos die lyn in die sand wat jy moet trek en waarop jy moet veg en doodgaan vir kapitalisme. Soos why to go, dis is die konsep of die ideologie wat soos meer promotion nodig het. Ja. Selfs kapitalisme is we're fine, don't stress, we're fine. Ja, soos, ons doen fine sonder julle moenie worry nie. Kapitalisme het wel geseëvier hier, want hulle het al hulle inskrywinggeld verloor. Ja, en dan van die awesome naam en die awesome idee agter dit dan soos net die cool media campaign wat gevoer was wat glad nie soos internet 2005 gelyk het nie. Waar alles geteken word. Alles was geteken met sulke crappy clip art en dan ook soos die hele purple cow ding wat dit lyk vir ons of dit kom uit soos 'n shitty besigheidstip boek uit oor purple cows. Maar is dit nie, dit is die boek wat dit op gebaseer is dit nie? Ek weet nie of hulle dit uitdruklik sê nie. Ek het net gewonder waar die hel gaan purple cow, wat het dit met enigiets te doen, en te google ek het, en te kry ek 'n boek, wat is van hoe om jou besigheid te groei, is vol met, as jy 'n purple cow kan hê. Ja, hulle het verseker almal 'n boek gelees en saamgestem dat hulle 'n party moet begin. Weet, hulle is mos, wat het hulle gesê, is hulle, wat's daai corporate disruptors. Ja, dit kom dit is al hierdie bullshit kultuur wat my naar maak, word net deur so gangwankers vergestald. Kyk, hulle het 'n paar idees en goed gehad wat interessant is en wat dalk kan werk, maar hulle is nie 'n party wat enigsins ooit enige plek sou kom nie. Jy weet, as jy na social media kyk, hulle het heavy gepush op social media, maar hulle het die dag voor die election so 7000 Twitter followers gehad en 7000 mense op hulle Facebook gehad. Ek bedoel, jy moet 40,000 stemme gekry het om net een setel te kry. Ek bedoel, as jy nie eers suksesvol op die internet kan wees nie, hoe die hel sal jy suksesvol in die votes van die land kry? Maar kan ek vir jou presies verduidelik hoe daai vergadering afgegaan het? Asseblief. So, hulle was soos, okay, ons gaan vir die election run, hier is ons party, ons het soos 'n paar self-help boeke gelees, en ons is soos regtig into Silicon Valley crap, hulle het soos almal Steve Jobs se boek gelees. Ja, dis okay, cool, hoe gaan ons wil soos politiek verander in die land, want almal maak droog, hoe kan ons dit soos op 'n innoverende, cool manier doen? En een ouer is van, dude, hierdie oudtydse politieke idees, campaigning, praat met mense oor hulle regte needs, soos gaan uit, ontmoet mense, hou rallies, praat,
daai is oudtyds, dis ou politiek. Hierso, wat is die manier hoe mens nou marketing doen? Jy doen dit op die internet, jy doen dit viral. Dis so disruptive. Wat kan hierdie party meer innoverend maak as wat ons net ons hele campaign doen op die internet en op social media en niemand hoef te weet wie ons is of hoe ons lyk nie. En dit kan net gaan oor die idees. Dis baie disruptive, dis die toekoms. Hoorie, maar hulle het baie aandag spandeer aan om te wys wie in die party is. Okay, ek het nie gesien wie in is nie. Ja, nee, hulle was heavy soos om te sê wie hulle crew is. Hulle is soos 'n gang. En wat al hulle idees het vir my half gepas by wat hulle verstaan. Die een idee wat net vir my baie weird was die een dude wat soos heavy in gewere in is. Hy's like die een ou se vriend wat hulle huise saamgebring het en almal was net soos ag, okay. Ek bedoel, van die ouens is rarig. Jy speel in die parkie en dan sal soos die een asshole van wie niemand hou nie, maar hy is die enigste een wat 'n bal het. Dis dalk so iets gebeur. Dis nie en hy het soos een van 'n in gehad. Wel, ek weet nie wat die in kon wees nie, want hulle het nêrens gekom nie. Hulle het net basies stemme aan die ATM gegee. Want mense verstaan nog steeds nie hoe hierdie stelsel werk nie. As jy nie die required hoeveelheid kry vir een setel nie, dan in teorie gaan jou stemme aan die ou wat sê net maar 1,5 setels kon kry. Jou stemme gaan aan syne dat hy 2 setels kan kry. Jy weet so, ek dink die ATM was soos een van die laaste partye of die kleinste partye wat ingekom het. Jy weet, dit is so 'n waste van stemme. Innovative en disruptive. Maar ek bedoel, dit is een van hulle idees en dit is hierdie geweerou se idee. Dink ek is om vrouens te arm en veral jong meisies. Like ek weet nie, dalk is ek stupid, wel ek weet ek stupid, maar daai idee toe ek dit sien, toe ek sê, hoe die hel het hierdie klomp ouens actually saamgestem dat hierdie 'n goeie idee is. Want soos ek sê, van daai dudes is redelik respected individuals. En weet hulle het redelike credentials. Maar daai idee is like, kom ons, dit voel soos iets uit Sacha Baron Cohen, wat van wat s'n nuwe storie wat hy het? Ja, America wat ook al. Ja, waar hulle die babatjies wil arm. Dis presies dieselfde idee. Dis exactly dit. Ek was soos, what? Is ek die enigste een wat hierdie sien hoe belaglik dit is om dogtertjies gewere te gee? En net so toevallig werk die ou vir soos wapen manufacturer. Ja, exactly. Ja, hy is op een of ander board van gewere of something. Die groot ooms met mooi gewere maatskappy. Groot gewere. Groot meneer met groot gewere. In life. Ja, so ek is redelik seker baie van my vriende het vir daai party gestem. Rarig. Ja, ek kon op Facebook sien dat al baie van my vriende is wat soos positief oor dit voel, maar ek verstaan ook dat die land op 'n plek is waar mense net iets beter wil hê. En weet realisties, wie stem jy vir? Ek bedoel, ek sal openly sê ek het vir die DA gestem, maar ek hou niks van die DA nie. Dis net soos like wie anders stem ek voor wat realistiese verskil kan maak in die situasie. Ek bedoel die ANC, ek hou van wat die ANC voor staan. Die ANC het dit nog nooit kon regkry om te doen wat hulle verstaan nie though. En ek dink regtig nie die ANC het my stem nodig nie. Weet ek dink kompetisie is baie beter vir ons land. Weet, wie is die volgende party wat jy voorstem? Die EFF? No way, man. Ek bedoel, hulle is, ek is radical, maar hulle is te radical. Weet so, en dan, ek het vriende gehad wat gesê het, hulle gaan vir Cope stem, en ek was net soos, like, ek hou van Kort daar ook, maar, weet, Cope is nowhere, en toe, shame, toe is hulle soos, ek dink nie, hulle het 1 setel nie, hè? Lakota is uit die parlement uit. Dis crazy. Ek bedoel, hy was die minister van, wat was hy? Minister van
Hoekom wil ek Ek weet. verdediging of iets? Maar ja, ek bedoel, hy was 'n minister gewees en nou is hy net soos in die wildernis omdat ek weet cope nowhere is. Maar ja, so ek verstaan die mense need om vir iets te grasp with something new. Maar ek kan ook soos vir jou waarborg dat die handjievol mense wat vir die Suid-Afrikaanse kapitalistiese party gestem het, dit was net mans en ek kan raai waarskynlik by verre die oorgrootte van hulle was soos wit dudes in hulle 30s wat game. Wat game? Land. Ja, wel, niemand land meer nie, maar ja. Dit is basically daai dudes wat gestem het vir hulle, ek is seker. Dis baie moontlik. Ek dink hulle het op die ouene soos 13,000 stemme of iets gekry. Of dalk 19. Ek is seker nie, maar hulle het nie baie stemme gehad nie. Weet, hulle was nie eers close om 'n setel te kry nie. Nee, dit was net 'n klomp baie gemiddelde wit mans wat vir hulle gestem het. Ja, ek dit sou interessant wees as 'n mens daai tipe stats kon sien. Hulle het dit seker, ek weet nie of nie, hulle sal dit nie hê nie. Hulle het seker maar projections. Dis almal ouens wat dis almal fans van die Joe Rogan podcast wat vir hulle gestem het. Yes, ek dink nie jy kon dit beter define nie. Jy het gesê, dit is joune. Maar was dit myne gewees? Ja, Yes, lag ek nou so lekker vir my eie grap. Yes, ek moet my grappe meer onthou. Dit is brilliant. Het ek dit in 'n WhatsApp gesê? Ek kan nie onthou nie, maar ek het soos gekla oor hulle. Toe sê jy soos ja, dis basically ouens wat hou van Joe Rogan se podcast. Dis dalk hoekom ek dit so baie geniet het, want dit is my eie grap. Maar ja, ek dink actually dit is soos letterlik weet, want dit is seker radikale kind of soos jy gesê het, disruptive konsepte en idees like maar dit is baie net stupid idees. Dit is mense wat hoog is kom met daai idees op. Ja, dis aklig. Die light switch is fail. Kom ons gebruik 'n besem met 'n handskoen aan en druk die light switch so. Dis is like wat nee, dit maak nie eers enigsins sin nie. Like was die light switch dan? Daai is die weerste metafoor wat ek al ooit op die spot uitgedink het. Fine. Ek hoop die luisteraars verstaan hoe crazy die ZACP is. Wat anders doen jy in jou daaglikse lewe met 'n besemstok met 'n handskoen op die punt? Ek is al om die lig aan en af. 'n dooie dier te poke. Waarvoor is die handskoen nodig? Ek wil nie my besem met vuil word nie. Yes, ek imagine die rede hoekom ek soos die dooie dier ding sê is want Joe Rogan is hy nie soos heavy in jag in nie, soos pyl en boog jag of iets nie. Ja, ek het al dit gehoor, ja. So, ek het nou so dooie dier in my kop gesien en Joe Rogan met 'n besem met 'n handskoen op. Wat die dier poke. Yes, daai dit sak. Man, Ek het nog nooit 'n issue met hom gehad nie. Dis net soos partykeer sy vandat sy podcast uitgekom het, ja, is sy vir my partykeer te veel. En sy gaste is partykeer vir my te veel. Maar ek love die dude wat saam met hom op die podcast is daai Gebore. Yes, I dude is hilarious. Sy stand-up is great. Maar anyway. Ja, so ZACP, ek weet nie of hulle die volgende election gaan sien nie. Hulle klink redelik adamant en ek sien hulle post nog goeders elke dag. So, hulle het nog nie hulle fire verloor nie. Ek kan net soos teruggaan na hulle werke en soos as CA's of whatever en so, ek weet nie. Ingenieurs by Denel wat ek imagine die hele tyd hulle almal werk vir Discovery. Ja, ek kan dit ook nogal sien. Jy weet, daar in Sandton, gaan drink gou 'n koffie in die mall, en dan gaan hulle weer terug en tweet. Dis 'n klomp ouens wat soos nog alles wat hulle gedoen het in hulle lewens, was soos kind of successful of gewerk. Hulle is nog nooit soos enigiets deny nie.
uit 'n kombinasie van verskillende goed en waarskynlik ook soos hulle eie talent en intelligensie baie keer. Maar ek dink as ouens wat nog nooit soos misluk het met enige iets nie. En Soos half daai affies mentality. Ja. En skielik is hulle en ek wil nie sê dis soos 'n privilege ding of wat ook al nie, want hulle is actually nogals redelik divers dink ek, hulle leierskap. Ja, ek dink hulle backgrounds is pretty diverse. Maar die punt is dis ouens wat waarskynlik nog nooit soos regtig failure geproe het nie. En alles wat hulle gedoen het nog kind of altyd hulle way gegaan. Die kaart het nog altyd reg vir hulle geval of wat ook al ek weet nie wat se metafoor dit is nie, maar in elk geval. En hulle is soos skielik hulle het net soos daar soos jy sê in sand in 'n log gesit en soos pretensieuse biere drink en hulle is so van, "Jesus, maar almal maak, jy weet die regering maak net so droog. Jy weet hoekom kom ons nie net en soos, jy weet ons is slim ouens. Dink jy ons kan dit beter as daai ouens doen? Maak ons nie net ons party nie. Ek sê vir jou, dude, ons kry 'n paar heels in die parlement, ons groei dit daar. As Malema dit kon doen, sal ons nie net soos 100 keer beter wees as hy nie. Ek bedoel, ons is actually slim. Ons weet actually waarvan ons praat. Yes, ja, ek dink regtig dit is 'n issue wat hulle gehad het. En toe begin dit en toe soos dis almal net so actually weet julle nie waarvan julle praat nie, julle benaderings. Die eerste dag wat hulle dit gedoen het hulle koffie gedrink en toe is die geweer uit daar. En toe moes hulle hom nou insluit en alles. Okay, dude, maar hoe gaan ons nou soos maak met die minimum loon? Dis 'n probleem. Luister hier, ek sê 100 keer vir julle. As ons meer gewere verkoop, wat goed is vir Denel is goed vir die man. Ons kan hier 'n ekstreem bou op die verskaffing van semi-outomatiese handgewere vir skoolmeisies. Dis helfte van die populasie, ouens. Weet jy hoe baie gewere is dit? En daar's patrone. Hulle moet patrone koop. Weet jy hoe gereeld koop jy patrone? Jy verkoop 'n geweer een keer aan iemand. Maar weet jy wat? Daarna verkoop jy patrone aan hom vir die res van sy lewe. En as 'n geweer breek, nog 'n geweer. En weet jy wat? Hulle trou, Nog patrone. hulle kry kinders. Helfte van daai kinders gaan dogtertjies wees. En weet jy wat? Dan gaan hulle ook gewere wil hê. As jou pa 'n geweer in die huis het, gaan jy ook 'n geweer wil hê as jy ouer is. It's boom. En actually, jy hoef nie te wag meer nie. Jy hoef nie ouer te wees nie. Ons gee dit vir jou in graad 2. Ja. Stots is 'n ma en dogter opgang in hulle pa. So Charlize Theron. That was a terrible joke. Nee, dis 'n ongelooflike joke. Ja, Oh shit God. man. So ironies wees as die een luisteraar vriende is met haar. Of sy is ons enigste luisteraar so. Dit sal nie ironies wees nie, dit sal amazing Baie wees. lank laas bietjie nie Suid-Afrika. Ek moet net 'n bietjie Afrikaans hoor vir 'n verandering. Wat van 'n lekker Afrikaanse podcast. O, Moerse average, dis 'n lekker woord. Cool. Ek verstaan helfte van dit. En dan luister sy dit en dan halfpad deur en kak ons op haar. Sorry, maar as jy luister, niemand in Suid-Afrika hou meer van jou nie. Fuck off, moenie terugkom nie. Ek dink nie daar was 'n gevaar dat sy ooit sou terugkom nie. Sorry. Dit altyd soos wanneer sy die min kere wat sy terugkom Suid-Afrika toe en sy word so geïnterview deur die media, dan jy weet dan verloor die Suid-Afrikaanse media heeltemal die plaas en hulle soos val oor hulle voete om met haar te praat. En dan so haar attitude, jy weet, hulle wil net soos hamer daarop dat sy Suid-Afrikaans is en dan so haar houding altyd net so Moerse soos jy kan sien sy net so ek is nou weer terug in hierdie land, hierdie mense en ek dink net soos iets doen om hulle Sy sê altyd iets in Afrikaans en dan gaan die crowds mal. ja, Sy gaan sê dag sê nou op die lughawe. Hey everyone. Dag sê.
Ja, dis altyd vreeslik pynvol om te sien. En dan is jou hele Facebook timeline vol van hierdie bloody video en elke platform moontlik share it. Elke news agency, Charlize Theron sê iets in Afrikaans. Ja. Dis Hollywood dieselfde met die hy sê vergeet nie. en dis is wat was daai Lucifer, daai show waar die vrou Afrikaans gepraat het. En die internet het mal gegaan daaroor. En al wat ek die hele tyd dink is, sy praat regtig baie sleg Afrikaans. En sy is Afrikaans apparently. Het jy daai klip gesien? Ja, ek het dit gesien. Ek kan nie presies onthou wat of woorde was nie, maar dit was Ja, dit was soos ek verstaan jy my, kan jy my hoor of so iets? Ek wil met jou praat of wil saam met jou praat. ja, ek wil saam met jou praat. Dit is like eerlikheid. Selfs Google Translate praat beter as jy. Ja, so ek vind daai verskriklik dis 'n verskriklike pyn om dit te hoor. Is jy nog daar? Ja, ek sê daai ek wil saam met jou praat is 'n Kaapse ding. O, is dit? Ek wil saam met jou praat. O, soos dit is actually hoe mense in die Kaap daai sin sou sê. Ja, maar O, okay, so ek is nou die poepel wat lelik is met haar terwyl sy net ja, ons loop nou op eiers, maar op eiers, is dit nie op eierdoppe nie. Ons loop op eiers. Laat die chips val waar die kaarte lê. hande 4 voet deur die eiers. Weet jy, ons is besig om 'n uur te bereik. Ek dink ons moet ons dit gou weer doen en ek dink dit sal net beter raak van hier af. Ek voel asof ek vir ons een luisteraar spesiaal moet dankie sê. Niemand Jy het deurgedruk. As daar niemand is nie, dan moet ek seker net vir jou dankie sê, Nico. Dankie dat jy deurgedruk het. En wat ons hier saam uitgedruk het. Ja, en sien julle volgende keer op die Moerse Average podcast. Cheers. Bye.